Ons volgende les is waar ons reduksieformules gaan gebruik. Nou, ons het tot nou toe nog net gewerk met 'n theta of 'n beta. Maar sê nou, ek gee nou vir jou genium grade, soos 100 grade of 30 grade of 60 grade of 300 grade. Wat doen jy dan met die groot grade? Want die goue reël by trig is, alle hoeke moet altyd positiewe skerphoeke wees. So jy kan net met sin, kos en tand werk as die grade 'n skerphoek is. So as ek nou vir jou sê sin van 100 grade, 100 grade is nie 'n skerphoek nie. Wat doen jy dan? Dan gebruik ons reduksieformules. Nou wil ek vat jou verduidelike werk. Ons werk hoofsaaklik met 180 en 360 as ons vertrekpunt by reduksieformules. So as jou hoekie hier lê tussen 0 en 90, dan sê ons 'n skerphoek. Nou, dan is jy happy. Jy hoef niks aan die hoek te verander. Hy is 'n skerphoek en jy kan aangaan. Maar sê nou maar, ek gee vir jou 'n 100 grade. Hy lê nou daar, hy lê na 90. Dis nie 'n skerphoek nie. Dan moet ons 'n plan maak. Dan gebruik ons 'n reduksieformule. Nou, hy lyk so. 100 grade is mos minder as 180, né? So jy gaan sê 180 grade minus. En sê nou maar, ek gee vir jou 'n 200 grade. Hy lê hier. Hy is groter as 180, so hy is 180 plus. En sê nou maar, ek gee vir jou 'n 300 grade. Hy lê in hierdie kwadraat. Dan is dit 'n 360 minus. En daarin is jou reduksieformules. Jy gaan maar net alle drie gebruik. Maar wat moet ek nou hier skryf? Jy, daar skryf jy in hoeveel kort ek. 100 is 180 minus 80. So daar is my skerphoekie waarmee ek gaan werk. 180 plus wat geef jou 200? 20. So daar is my skerphoekie waarmee ek gaan werk. So hierdie reduksieformules help jou om hierdie groot hoeke skerphoekies te maak. 300 grade, 360 minus wat geef jou 300? 60. En daar is my skerphoekie. Professor, maak jy hom blik as jy minus of as jy plus, laat hy binne tussen 0 en 90 val? Ja. Ok. Ok, is jylle nou by? Goed. So dit is wat ek hier verduidelik. Dan, die volgende bladsykie daarbo is die stappe wat ons gaan volg as ons die sommetjies doen. Nou dit help nie, ek gaan nou met jou die stappe doen nie, want jy weet ook nie hoe lyk die somme. Maar as jy nou gaan hersiening doen, dan kan jy dit nou volg en ek gaan dit nou volg soos wat ek die somme saamvat. So kom ons begin met nommer 1. Nommer 1 sê 'n van 180 grade minus theta. Okay. En watter kwadrant lê hy? Hier is kwadrant 1, 2, 3, 4. Waar lê 180 min? Hierso. En wat is sin daar? Ok, ons moet eers ons kaart byskryf. Wat is sin se teken daar? Positief. So hierdie is 'n positiewe sin. En nou vergeet jy daai teken. So jy kyk eers, waar lê die hoek? Daar. Wat is sin se teken? Positief. En dan vergeet jy die waar lê die hoek en jy vat net die hoek. Maklik.
volgende een. Cos van 360 grade plus 7. Waar lê 360 grade plus eerste kwadraat? Wat is cos se teken daar? Positief. So dis 'n positiewe cos. Nou vergeet jy waar en jy skryf net die hoekie. OK, hierdie positiefes hoef jy nie te skryf nie, maar as daar 'n minus is, moet jy hom skryf. OK. Die derde sommetjie. Cos 180 grade plus theta op cos 180 grade minus theta. Waar lê 180 plus theta? Kwadraat 3. Wat is cos se teken hierso? Negatief. So dis 'n min cos theta op. Nou kyk jy, waar is 180 min 2 en wat is cos se teken? Negatief. So dis 'n min cos theta en dit kanselleer uit en jy kry 1. Nommer 4. Tan van 180 grade plus theta maal sin van 360 grade min theta, alles op tan van 360 grade min theta. Klik. Waar lê 180 grade plus? Hierso. Wat is tan se teken? Positief. So dis 'n positiewe tan theta. Maal. Waar lê 360 min? Hierso. Wat is sin hierso? Negatief. So dis maal min sin theta. As daar 'n minus saam met 'n trigfunksie is, sit jy dit in hakies. Op. 360 min lê hierso. Tan se teken is minus tan theta. Ja. Goed, nou kan ek uitkanselleer. 'N min deel 'n min is 'n plus, tan deel tan is 1, so hier kry sin. Dis al minus is deel altyd is 'n minus en dan plus soortig is en dan. Goed, dan die laaste sommetjie. Sin kwadraat van 360 grade minus theta goed, waar lê 360 min hierdie kwadraat? Wat is sin se teken daar? Negatief. So dis 'n min sin theta, maar dis 'n kwadraat. 'N min gekwadreer word plus en sin gekwadreer word sin kwadraat theta. Jy hoef nie die plus te skryf. Daar's jou antwoord. Sien jy sorry. Sien jy hoe dit 360 min lê hierso. Sin se teken is 'n minus. Maar ek moet hom kwadreer. Die hele ding. So 'n min maal 'n min is 'n plus. Sin maal sin is sin. En theta? Theta bly theta. Maar kom ons sê dis grade. Sê nou maar dit is 'n min sin 10 grade. Dan word het min maal een min is plus. Sin maal sin is sin kwadraat. Hy bly dit. Hy bly dit. Goed. Julle huiswerk is dan ook oefening 2.